Goeiemorgen, welkom bij vanochtend se erediens. Ek hoop dat het voor allemaal een goede week was en dat allemaal nog gezond is en dat als ons kinders terug gaan school toe, die nieuwe groepen wat terug gaan, dat hulle ook gaan voel hulle is veilig by die school. Kom ons begin dan vandag met ons fotum en ons seengroet en daarna ons toetrede lied. Jesus Christus die gekruisigde en die opgestaande Here sê, kom na my toe, allemaal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Genade en vrede vir julle van God, die Vader, wat ons sien en ons seën, en van Jesus Christus sy geliefde seën, sal met wie ons uit die dood opgewek word, en van die Heilige Gees, wat ons troos en vir ons nieuwe lewe gee. Amen. Kom ons sing nou ons eerste lied saam, dis een baie prachtige lied, lied 219 in die liedboek, kom ons sing dit as ons eerste lied, en ook ons loflied vanochtend. So. Belei nou ons skuld, ons gaan eers luister na die wet, dan belei ons ons skuld en dan luister ons ook na die vryspraak. Ons as gelowiges weet dat ons gedurig ons skuld moet belei voor die Here en dat die Here altyd terugkom en vir ons genade gee en ons vergewe vir dit wat ons gedoen het. Kom ons luister na die wet, dis vanoggend uit Romeine 6, daarna ons skuldbelydenis en daarna die vryspraak. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedryf nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was maar lewend gemaak is. En stel elke deel van julle liggaam in diens van God as 'n werktuig om te doen wat God wil.
Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Ons skuldbelydenis kom uit 'n pragtig psalm, psalm 86. Die psalms het 'n manier om te verwoord wat elkeen van ons ervaar en vir ons woorde gee om met God te praat oor ons eie skuld en sy genade te vra. Luister tog na my Here, verhoor my gebed, want ek is hulpeloos en arm. Beskerm my, want ek is die troue dienaar. Red my, want U is my God, op wie ek vertrou. Wees my genadig, Here, ek roep die hele dag deur na U. Maak my bly, Here, ek hunker na U. U is goed, Here, U vergewe altyd weer. U is getrou teenoor die wat na U roep om hulp. Luister na my gebed, Here, gee tog ag op my smeekgebed. Op die dag van my nood roep ek na U. U sal my gebed verhoor. Daar is geen God soos U nie, Here. Niks kan met U werk vergelyk word nie. As ons nou so ons skuld bely het, kom ons luister dan weer in Romeine 6 na die vryspraak wat God aan ons gee. Ons het saam met Christus gesterwe. Daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat uit die dood opgewek is, nie weer kan sterwe nie. Die dood het nie meer mag oor hom nie. Hy het gesterwe en is eens en vir altyd vir die sonde dood. Nou lewe hy. Hy lewe vir God. Julle moet dus ook altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Kom ons sing nou lied Vonk 198, 'n pragtige lied wat aansluit by die lydenis van ons skuld en die vryspraak wat ons sopas gedoen het. Kom ons sing hierdie pragtige lied, 'n lied waarin ons ons skuld bely voor die Here, maar ook sy genade ervaar. Ons geloof vandag in die woorde van Psalm 8 en ek haal dit aan van Lina Spies. O Heere God, U naam is groot op die aarde. U hemelruim strek tot in die verste einders. Waar mense oë geen stippel meer gewaar, daar straal en skyn nog steeds U majesteit. Na U, die God so hoog bo ons verhewe, styg daar 'n lied van dank U naam ter ere. U lof uit kindermonde klink al om. U haters swyg, U lasters verstom. Sien ek die maan, die sterre in hulle bane, weet ek, o Heer, hulle dra U vingermerke.
Hulle skryf u naam, al glinsterend in al gang, hoe klein voor u die mens, hoe sonder rang. Ons skriflesing vanoggend kom uit Matteus 10 vers 24 tot 39. Kom ons lees dit nou saam. 'N leerling is nie hoër as sy leermeester en 'n slaaf nie hoër as sy eienaar nie. 'N leerling moet tevrede wees as dit met hom gaan soos met sy leermeester en 'n slaaf as dit met hom gaan soos met sy eienaar. As hulle die hoof van die huis, die skeldnaam Beelzebul gee, sal hulle dan sy huisgenote met erger name uitskel nie. Wie gevrees moet word, moet dus nie vir mense bang wees nie. Daar is niks wat bedek is wat nie openbaar sal word, en niks wat geheim is wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, moet julle in die daglig sê, en wat julle in die oor gefluister word, moet julle van die dakke af uitpas sein. Moet nie bang wees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder wat sowel die liggaam as die siel in die hel kan laat vergaan. Is twee mossies nie vir 'n sent te koop nie? En toch sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop getel. Moet dan nie bang wees nie, julle is baie meer werd as baie mossies. Aansporing om Christus te bely. Elkeen wat hom voor die mense openlik vir my uitspreek, vir hom sal ek my openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. Maar hom wat my voor die mense verloon, sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. Jesus bring nie vrede nie, maar die swaard. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring, tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. Hy wat sy vader of moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of sy dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Kom ons lees tot sover. Gelukkig is elkeen wat hierdie woord hoor en uit hierdie woord gaan lewe. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, het jy al agtergekom dat 'n mens al hoe minder glo wat mense sê? Ja, as gevolg van die korrupsie en die leuns in ons wêreld en in ons land, het ons al geleer om nie sommer net te glo wat iemand vir ons sê nie. Jy wil eers die geloofwaardigheid van 'n mens bevestig, voordat jy die woorde wat uit sy mond kom, enigsins sal hoor en sal glo. Ons moet eerder die negatiewe glo, lyk dit vir my, voordat ons enigiets wat positief is, aanvaar wat mense vir ons sê. Dit dra daartoe by dat ons in ons leefwêreld op hierdie oomblik baie vrees en baie bekommernis en baie angstigheid beleef. Ek wonder hoeveel van hierdie onsekerheid dra ons nie maar oor na ons geloofslewe en ons verhouding met die Here nie. Daardie houding van ek sal dit eers glo as ek dit kan sien, speel dit nie partymal 'n rol in die manier wat ons dink oor God en sy teenwoordigheid in ons wêreld en die manier wat hy werk nie. Dat ons nie altyd so vertrou nie, dat ons deesdae sukkel om die beloftes wat die Here vir ons gegee het, net so te aanvaar en te vertrou dat hy by ons teenwoordig is. Voel dit nie ook vir jou asof onsekerheid en angstigheid en bekommernis besig is om ons leefwêreld en ons gedagtes oor te neem, sodat daar nie omtrent nie spasie is vir enigiets anders nie. Matteus 10 wil vanoggend vir ons 'n stukkie perspektief gee.
Matteus 10 wil jou help om te verstaan dat jou verbondenheid aan Jesus Christus geef jou anker. Dit geef jou een platform, een fundament, waarop jy kan voortbou. Iets wat eindelijk een teenvoeter is, vir al die onzekerheid en al die angstigheid wat ons beleef. In hoofdstuk 10 vers 24 en 25 sê Jesus vir sy disciples, hulle lewe in verbondenheid met hom. Dis hulle veilige anker. Dis die fundament waarvandaan hulle moet vertrek. Maar dit impliseer iets baie belangrik. Dit impliseer dat hulle as disciples en ons as sy volgelinge moet besef dat dit wat Jesus ervaar het, ook ons beskore is. Dat hy gelei het en daarom sal ons ook lei. Dat hy 'n bepaalde pad geloop het en dat ons nie vrygestel is van daardie pad van leiding nie. Dit is deel van volgeling wees van Jesus Christus in hierdie wêreld. En daarom van vers 26 af praat Jesus dan oor vrees. Vrees is 'n natuurlike reaksie op dit wat met 'n mens gebeur. Uit die staanspoorheid kan ons verwag dat ons ook vrees sal ervaar die oomblik as ons situasie vir ons 'n bietjie onbeheerbaar voel. Asof die goed bietjie nie in ons hande is nie en buite ons beheer geraak het. In Jesus se tyd en toe sy volgelinge die wêreld moes ingaan op hulle sending, het hulle baie van hierdie vrees ervaar. Hulle het 'n unieke situasie gehad. Hulle is vervolg, hulle is deur hulle eie landsgenote verwerp, hulle is deur die Romeine vervolg, baie van hulle het gesterf ter wille van hulle geloof. Iets daarvan lees ons in hoofstuk 10 vers 17 en 18. Pas op vir die mense. Hulle sal julle aan die geregshowe uitlewer en julle in sinagoges gesel. Ook voor goewerneurs en konings sal julle gebring word ter wille van my. Ja, vrees is ongelukkig deel en swaar kry is deel van gelowige wees en in die voetspore van Jesus loop. Maar in hierdie gedeelte leer Jesus vir ons 'n radikale les. Hy onderskei vrees. Aan die een kant die vrees wat 'n aardse vrees is. Daardie vrees vir die aardse, vir mense, vir aardse gebeure, vir aardse probleme en die angstigheid wat daaruit voortspruit. En dan onderskei hy 'n ander soort vrees. Daardie vrees wat ons eintlik in die Bybelse sin moet verstaan. Daardie vrees is die vrees vir God, die vrees vir die Here. En dis iets positiefs, want dit is 'n dieper respek. Dis 'n stuk gehoorsaamheid aan God, omdat God die gans andere God is. Die God is wat in beheer is, ons Skepper en ons Vader en ons Heer is. En dis hierdie vrees wat Jesus uitnooi, ons uitnooi na toe. Hy sê, laat staan die aardse vrees, laat dit agter, daar die vrees vir die aardse en vir die donker en vir die bose. En aanvaar dat jy in die vrees van die Here wandel. Dat jy getrou aan God bly. En dat jy inkoop in sy lig en in sy voetspore wil volg. Daardie lig en daardie vrees wat eintlik verlig en bevry en deel maak van God se koninkryk. Uiteindelik moet ons verstaan dat God se mag iets van 'n heeltemal 'n ander orde is. Dat om jou aan God verbonde te maak, om hom te vertrou, beteken, jy maak jou los van dit wat aards is. Van hierdie vrees wat 'n mens laat spartel en worstel en swaar kry. En jy hou vas aan God en aan Jesus Christus en aan die lewe wat hy gebring het deur sy wonde, en sy dood. En dat hy vir ons finaal die dood, die sonde en die aardse vrees oorwin het. Ek het heel aan die begin, net toe ons deel geword van Grendeltyd, gepraat oor Dietrich Bonhoeffer. Hy was 'n Christen theoloog wat in 1945
deur Adolf Hitler tereggestel is. Hy het nooit sy waardes en sy diepe geloof in God laat gaan nie. Hy het baie keer in sy geskrifte en sy briewe wat hy geskryf het gepraat oor navolging van Jesus Christus. En hy het 'n baie besondere ding gesê. Hy het gepraat oor goedkoop genade. Hy het aanhoudend gesê, genade is nog nooit goedkoop gewees nie. Genade is vry, dit word aan ons gebied, maar die prys wat daarvoor betaal was, was nie goedkoop nie. Dit was die lewe van ons Here wat daarvoor betaal het, en daarom kan genade nooit goedkoop wees nie. Genade verander jou hele lewe, en daarom is dit nie goedkoop nie. Jy is duur gekoop, en jy is vrygemaak om te lewe. Godse genade en Godse beloftes is nooit goedkoop gepraat nie. Ons staan in hierdie lewensverhouding met God, wat ons hele lewe verander, wat vir ons 'n uitsig gee op 'n ewige koninkryk en op 'n toekoms by God. En dit is verkry deur Jesus Christus wat in ons plek kom staan het en sy lewe vir ons gegee het. Dis nie goedkoop genade nie. En as ons praat van God se beloftes, is dit ook nie goedkoop gepraat van God nie. Want hierdie beloftes van God, van 'n toekoms, van 'n lewe saam met hom, van sy genade wat altyd vir ons genoeg is, van hy wat by ons teenwoordig is. Dis beloftes wat gewaarborg word deur die kruis van ons Here. En sy beloftes is standvastig, want ons het te doen met die een wat standvastig en betroubaar is, wat ons nooit verloon nie, wat altyd by ons is. Die beeld van die mossies is baie treffend, dis aangrypend. Die geldstukkie waarna hier verwys word waarmee 'n mossie gekoop word, is die kleinste geldstuk wat die Romeine gehad het. Met ander woorde, hierdie gedeelte sê vir ons, 'n mossie was 'n baie goedkoop ding. En jy kon baie mossies vir bitter min geld gekry het. En dan sê hierdie gedeelte vir ons, maar God is nogtans bekommerd oor elke klein mossie, al is hulle goedkoop. Hoeveel te meer dan nie, is God bekommerd oor mense en oor sy skepping nie. Ons hoef nooit te twyfel aan God se toewyding aan ons en aan sy skepping nie. Ons kan aanvaar dat hy betroubaar is. Ons kan aanvaar dat hy bly by sy beloftes en dat ons hom daarop kan vertrou. En dan vra hierdie gedeelte baie ernstige vraag aan ons. Hierdie gedeelte vra, waarom is jy bang? Wat staan nog in jou pad wat jou so kan bang maak? Het God nie sy besorgdheid aan ons bewys in sy seun nie? Het hy nie sy besorgdheid aan ons bly bewys deurdat hy sy gees aan ons beskikbaar stel om ons by te staan en ons te lei nie? Besef ons nie hoe kosbaar ons regtig vir God is nie. God beloof aan ons sy bystand en sy ondersteuning. Maar dit het nog nooit beteken dat ons vrygestel is van kwellinge en vrese en angstigheid en bekommernisse nie. Inteendeel, dit is deel van die verloop van die lewe. God se belofte is net dat ons dit nie alleen hoef te doen nie. Dat hy by ons is. Dat hy by ons bly en dat hy ons toerus om elke uitdaging aan te vat en elke keer saam met hom te oorwin. Ons hoogste prioriteit bly nog altyd ons gehoorsaamheid aan God. Dis ons lewe. Dis ons keuse. En die rede daarvoor is nie omdat ons dit kies nie, maar omdat God gekies het om ons en sy skepping sy hoogste prioriteit te maak. Om sy liefde aan ons te bewys en oor ons besorg te bly. Daarom
is ons eerste prioriteit nou, om aan God gehoorzaam te wees. En ons hele leven verder rondom hier die eerste prioriteit te rangskik. Alles anders is ondergeskik aan jou verhouding met God. En jou verhouding met God is wat al jou andere verhoudinge in jou ganse leven uiteindelik bepaal. Vandag word ons uitgedaag om vreesloos vrymoedig te gaan lewe. Om vreesloos vrymoedig lief te hê en hierdie wêreld in te gaan. En in die naam van ons Here Jesus Christus te gaan lewe tot sy eer. Jy word uitgedaag om vreesloos vrymoedig aan God se beloftes vas te hou. Om te weet dat hy saam met jou die pad loop. Om te weet dat al het jy nie al die antwoorde nie, is jy veilig, is jy in sy hande, is hy besorgd oor jou, is jy een van sy hoogste prioriteite. God is die betroubare een, wat aan ons sy beloftes gee, wat aan ons sy sorg beloof, en wat saam met ons op pad is. Hy is die een wat vandag vir ons sê, ons is meer werd as baie mossies. Gaan leef vreesloos vrymoedig. Gaan maak seker dat daar net een vrees in jou lewe teenwoordig is. En dis daar die radikale, positiewe vrees vir God. Wat beteken dat jy hom respekteer, dat jy aan hom getrou bly, dat jy gehoorsaam is. Kom ons maak dit ons hoogste prioriteit. En kom ons rangskik ons lewe daarvolgens. Vreesloos, vrymoedig. Dis waartoe ons geroep is. Amen. Kom ons doen dan nou ook 'n dankgebed. En daarna sluit ons hierdie erediens af. Here ons God, dankie vir u genade. Dankie dat ons vandag ook mag besef. Ons mag maar vreesloos, vrymoedig lewe. Want u Here het ons in u hande toegevou. U het vir ons vasgehou. U laat ons lewe. Dankie Here dat ons dit mag weet. Dat ons op u mag vertrou. Dat ons weet dat in hierdie wêreld is u altyd met ons op pad. Hoef ons nie bang te wees nie. Maar kan ons aan u vashou. Ons bid vir almal in ons gemeente en ons gemeenskap, wat uitbeweeg werk toe, skool toe, winkels toe, dat u ons sal veilig hou, Here. Dat u hulle wat swaar kry in die hande sal hou, hulle wat treur, dat u vir hulle sal vertroos. Here, dankie dat ons weet, ons is veilig, ons is meer werd, as baie mossies. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Lees vir die graag 'n ou Ierse seënbede. Deur is voor jou om die pad gelyk te maak. Deur is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Deur is agter jou om aanval op jou af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra wanneer jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. So seën die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees jou. Nou tot in ewigheid. Amen. Kom ons sing nou 'n laaste lied, Vonk 200, en ons sing dit ook dan tot eer van die Here. Karse
Oh.